Môre julle, môre sê ja, julle gaan my elke keer sien in 'n gown as ek 'n video maak. Julle gaan my heeltyd sien in 'n gown, want hoekom my huis is koud in die winter, is dit koud. Anyway, die skoolvakansie begin môre, ouers. Sterkte, sterkte vir die pad vorentoe vir hy 3 weke. Oei, ja, nee, maar okay, we move. En my kleinkinders bly in die Eerste Rivier met hulle ma, met my dogter, maar Zoe is nou grade R, Leon is in die crèche, toe sê ek van, oh nou, en laat my kleinkinders die 3 weke daar in die Eerste Rivier onrustig is en ronddwaal of whatsoever nie, nie ronddwaal, sy sê nou nie dat hulle ronddwaal of so nie, maar die mens weet hoe kinders, hulle wil nie altyd in 'n huis en sê hulle wil beweeg buite en so. Nou hier by my is dit fyn vir hulle om buite te beweeg. Hier kan hulle lekker op en af hardloop en speel en so, maar ek trust nie my kleinkinders se safety aan die Kaap. O, jene, ek sal die hele tyd vir my dogter sê asseblief kyk mooi na hulle en hulle twee is woelwaters, hulle is for the streets, vir al die lewe die ene van drie. Hy hou van buite wees, hy hou van die buitelewe. I mean, mens kan nie trust nie. So ons hou maar ons kinders safe die skoolvakansie, want die duiwel, hy loop rond en kyk vir wie hy kan verslind hier buite. Ons hou ons kinders safe onder ons oë sodat hulle kan ons beskerm vir hulle net die vakansie, man, weg uit die pad uit. Hou ons kinders van die pad af, man. Hou vir hulle besig in die huis met dinge en goede. En as hulle wil gaan speel buite, hou maar oogie oor hulle. Al is hulle nog so jonk is, man. Skoolvakansies aanbreek en dan die kinders heel, ai. Maar ja, julle moet nou almal 'n mooi dag hê. Is weer eens reën vandag. Maar het gaan so uit vir die mense wat buite slaap. Mag die Here vir hulle mense op hulle pad sit wat vir hulle skuilings sal gee of kombers sal gee in Jesus naam. Maar julle almal moet 'n geseënde dag hê. Be blessed and be safe and be warm. Bye.